10 gebooie. Maar vriende, ek wil vanoggend vir jou vra, dat jy nie na hierdie 10 gebooie sal luister, vanuit die hoek dat het wette is. Want de wet is iets wat buiten jou is. Een wet kan zelfs geïnterpreteerd worden als dat het een zwaard is wat oor jou kop hangt. Daarom is daar baie mense wat bang is voor God. Want hulle is bang dat als hulle iewers se voet verkeerd zit en een gebod oortree, gaan God hulle straf. Jou mense het gepraat van, ja, as een krisis iemand sy lewe tref, dan sê hulle, ja, dis Godse blinde sambok. Dis een leen. Daar is nie so iets soos een blinde sambok. God staan nie recht om te straf nie, want hy het klaar sy kwaad gehad, sy oordeel en sy straf op Jesus. Nee, die 10 gebooie is nie 10 wette nie. Dis riglyn. En hierdie riglyne is ook nie bedoel om mense se lewens in te perk en te beperk nie. Die bedoeling is dat dit mense sal vrymaak, sodat hulle as bevrydes kan lewe. Volk Israel was om by 430 jaar lang slawe. Hulle is gekondisioneer om nie vir hulle self te dink nie, daar is vir hulle gedink. Hulle is gekondisioneer om slaafs die slavendrywers te volg. En nou is hulle bevry. En hulle is in die woestyn by die berg Sinai. En die Heere God gee vir Moses die 10 gebooie, sodat sy volk kan van niets af leer wat het is om vry te wees. En as bevrydes vooruit te leef. So kom ons kyk so na die 10 gebooie. Ek is die Heer jou God, wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry. In ons context kan ons dit lees. Ek is die Heer jou God, wat jou uit jou sonde vasgedraaide doodsbestaan bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê. Dit beteken, die Here sê, ek wil die eerste plek in jou lewe inneem. Ek wil jou hoogste prioriteit wees. Nie die geldgod of die statusgod of die ek is so besig god, ek werk om my dood god. Hy sê ek wil jou enigste god wees. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daar bo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Mag hulle nie vereer of die nie, want ek die Heere jou God eis onverdeelde trou aan my. So, dis een groot ding. Onverdeelde trou. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en die vierde geslag van die wat my haat, maar ek bewys my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my liefhet
en my geboeie gehoorsaam. En mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie. En hier is die enigste van die geboeie wat een bepaalde consequentie by het. Want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly. Want die heiligheid van God se naam is vir hom kosbaar. Hy laat nie met sy naam mors nie. Hy laat nie sy naam deur mense spreekwoordelik deur die modder gesleep word nie. Die heiligheid van sy naam is vir God kosbaar. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter of jou man of jou vrou wat vir jou werk of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Want die Here het in ses dae die hemel en alles daarin gemaak. Die aarde is en alles daarop, die see en alles daarin. En op die sewende dag het hy gerus en daarom het hy dit as 'n gereelde rusdag gestel. Nie omdat God moeg was en enigszins rus nodig het nie. Hy het ons so lief dat hy sê, my kind, jy kan nie 7 dae per week werk nie. Ek het jou nie so gemaak nie. Ek het jou gemaak sodat jy 1 dag kan rus. En baie gou het die volk Israel daardie rusdag gebruik as die dag waar hulle ook aandag gee, spesiale meer aandag gee aan hulle verhouding met God en aan hulle godsdienstbeoefening. 'N spesiale dag. Eer jou vader en jou moeder en hier is 'n belofte. Dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Wat beteken, dan sal ek jou seën. Ek sal jou seën as jy jou ouers eer en gehoorsaam. As jy hulle liefhet. As jy mooi met hulle en van hulle praat. Jy mag nie moord pleeg nie, want lewe is kosbaar. God skep lewe. Hy is die gewer van lewe. Jy mag nie egbreek pleeg nie, want God het die huwelik ingestel. Dis nie 'n bloot menslike, sosiale, uitgedinkte systeem nie. God is jou dier. Jy mag nie steel nie, want God gee aan elkeen. En elkeen van ons is rentmeesters van dit wat ons besit. En daarom respekteer ons ander mense se besittings. Jy mag nie vals getuienis teen 'n ander ene gee nie, want die Here wat ons aanbid is die God van die waarheid. Daar's nie plek vir leuen nie. En hy beveel ons dat ons ons naaste sal lief hê, en omdat ons ons naaste lief het, sal ons ook die eer van ons naaste se naam en integriteit beskerm. Jy mag niemand anders te sy huis begeer nie, nie sy vrou nie, nie sy slaaf of slavin, wees of donkie, of enigiets wat aan hom behoort nie, want die Here wil hê jy moet tevrede wees met wat jy het. Want hy gee dit vir jou, en hy gun dit vir jou. So, dit is kosbaar. Gee jou 'n paar oomblikke in stil gebed, en dan Johan kan jy vir ons die lied kry, Here, ek vergeet so gou. Here, ek vergeet so gou. Maar kom ons buig ons hoofde in stil gebed, jy en die Here. Julle twee saam met mekaar.
Dankie Heere vir vryheid. Dankie vir 'n nuwe lewe. Dankie dat ons in die opstaaningskrag van Jesus kan opstaan uit 'n sondige bestaan en oorwinning kan behaal oor die sondes in ons lewens waaroor ons so maklik struikel en val. Dankie Heilige Gees dat U hierdie beginsels in ons harte inskryf. En vir ons die begeerte van binne af gee om te sê ek wil in vryheid leef. Ek wil in vryheid God lief hê. Ek wil in vryheid my naaste lief hê. Ek wil in vryheid leef, die lewe wat Jesus vir my geskenk vir dit wat hy aan die kruis vir my verwerf het. Ons wil dit die lewe gryp. Ons wil dit leef. Nie uit eie self probeer nie, maar deur die krag van die Heilige Gees. Amen. By ons sit sing ons die lied Here, wat vergeet so gaan. Ek dink ek kan se wees.
lied dat ons daarna gaan sing is, juig allemaal tot Gods lof en eer. Deuteronomium 6. Luister gemeente, die Heere is ons God. Hij is die enigste Heere. Daarom moet jy die Heere jou God lief hê, met hart en siel en met al jou krag. Die gebooie wat ek jou vandag gegee het, moet in jou gedagtes bly. Jy moet dit inskerp by jou kinders. Jy moet jy daar oor praat as jy in jou huis is en as jy op pad is, as jy gaan slaap en as jy opstaan. Jy moet dit as hindernissteek en vastpunt aan jou hande en dit moet een merk op jou voorkop wees. Skryf dit op jou deurkosyne en op jou stadspoorte. So sê die Heer. Juig allemaal tot Gods lof en eer. Nou dat die Heer ons weer bewust gemaakt het van ons vryheid. Nadat ons vry maak van ons ongelooflike skuldgevoelens oor wat verkeerd is in ons lewe. En hy vir ons kom sê, my kind, jy hoef nie alleen te probeer nie. Werk saam met die Gees wat in jou woon. Leef in die nuwe lewe. Nou kan ons opstaan. Nou kan ons een loflied sing tot eer van die Heer. Juig allemaal tot Gods lof en eer. Het jy my aan? Oké, kom ons staan. So kom ons stry nie daaroor nie, kom ons voer nie een dialoog daaroor nie, kom ons praat nie daaroor nie, kom ons respekteer mekaar vir wat ons glo.
Dit is gevaarlijk. Dit is hypergevaarlijk. Want wie sê jy glo reg? Want het gaat nie net oor die feit dat jy glo nie. Die vraag is, wat glo jy en hoekom glo jy wat jy glo? En is dit wat jy glo in lijn met Godse wil, soos hy vir ons wys in sy woord? En een bietjie my volume net af, sê net so'n bietjie nie, eventjes. So kom ons draai nou hierdie mythe nek om, dat het nou okay is dat elkeen maar kan glo wat hy wil glo, wat sy wil glo. En dat alle gelowe, soos die spreekwoord sê, alle paaie uiteindelik na Rome toe lei, dit is ook nie waar nie. Die Bybel sê baie duidelik, daar is net een naam deur wie ons gered word, en dit is Jesus Christus. Vraag is of jy bereid is om dit te glo. So kom ons draai ook baie mythe nek om. Om te dink, jy kan maar glo wat jy wil glo, solank jy maar net glo, gaan jy dit maak. Dis die waar. So baie mense glo baie dinge en elkeen het uiteindelik 'n siening en elkeen verhef sy siening tot sy geloof en staan en val daarby en baie mense wil eers daaroor verder praat of redeneer. Is nie oop vir oortuiging. Christene is bang om te sê wat hulle glo. Want ons wil ons nie afronteer. Ons wil nie dalk in die proces mense wegsloop. So ons leef in die tyd wat gelowige kinders van die Here bang is om te sê wat hulle glo. Bang om te sê hoekom hulle glo, wat hulle glo. En ook nogal huiwerig is om in openbare geloof te leef, want ek wil ook nie met my leefstyl dalk iemand konfronteer. Want ons leef in 'n tyd van sogenaamde politieke korrektheid. Ek glo dis uit die hel gebore. Politieke korrektheid. Jesus was nie politisch correct nie. Jesus het nie gesproom om reg te praat, om die waarheid te sê soos het is. En het het juist mense geaffronteer waarvan die fariseers en die skrifgeleerdes voor in die boer was. Hy het eindelijk het weer gesoek het om te kruisig. So kom ons draai asseblief op die mythe van politieke korrektheid nek om. Christen is bang om te sê wat hulle glo, hoekom hulle glo wat hulle glo, en is baie huiwerig om dit in openbaar wat hulle glo uit te leef. Uiteindelik is daar drie belangrike geloofsvrae. En jy word en ek word volgende daarmee direct te konfronteer. Wat glo jy? Hoekom glo jy wat jy glo? En hoe leef jy jou geloof? Jakobus sê, geloof sonder dade beteken sonds. Geloof wat nie oorgaan in die leefstyl nie, het geen waarde. Ons lees Romeine 10 vers 1 tot 4 en hier vind ons 'n verskriklike tragedie. Broers, my hart het
wens in my gebed tot God vir my volk, is dat hulle gered word. So het is in Appies, Romeine 9, 10 en 11, praat Paulus met die Jode. En spreek hy die Jode aan, rondom sy geloof in Jesus Christus. Hy sê, dit is my harte wens en my gebed tot God vir my volk, dat hulle gered word, want ek kan van die Jode getuig, my mense, sê hy, dat hulle vol ywer is vir God, maar sonder die regte insig. Hulle het nie gesteur aan die manier waarop God mense vryspreek nie. Hulle wil niks van Godse manier van vryspraak weet nie. Hulle probeer dit op hulle eie manier kry. Christus is toch die einde van die wet, sodat elkeen wat glo vrygespreek kan word. Wat 'n tragedie. Ek kan getuig dat hulle vol ywer is, maar sonder die regte insig. Dat hulle nie in Christus Godse manier van vryspraak wil aanvaar. Enthousiasties, ywerig, passievol, getrou in hulle godsdienstbeoefening. Maar wat 'n tragedie. Wat 'n skrikwekkende tragedie. Wat jy sien, hulle is vasgeloop. Hulle is vasgeloop, want hulle is ongered, jy kan oorgaan, Johan, hulle is ongered ten spyte van hulle passievolle godsdienstbeoefening. Hulle is nie vasgeloop nie, hulle is vasgedraai in 'n wetticistiese godsdienst. 'N godsdienst van moed en moelies, van mag en magnis. En almal loop rond en hou almal dop om te sien wanneer oortree iemand iets sodat ek vir daai ene 'n vinger kan wys. Vasgedraai. Hulle is nie net vasgeloop en vasgedraai nie. Hulle is ook vasgevang in 'n leuen. Hulle doen dit alles sodat hulle hopelik gered sal. Dat hulle hopelik genoeg punte by God kan opstapel in 'n balans staat, sodat wanneer hulle sterf, God kan sê, jy het genoeg punte geskoor, jy kan in die hemel ingaan. Skrikwekkend hoeveel gelowige kinders van die Here dit nog steeds glo. Ek moet probeer reg leef. Ek moet probeer punte opstapel by God, sodat ek dit hopelik eendag kan maak. Ons dien die Here en ons beoefen ons godsdienst nie sodat ons gered kan word nie, maar omdat ons in Christus gered is. Dis 'n radikale verskil. Nie sodat nie, maar omdat. Ons lees van die wonderlike bevryding, vers 8 tot 13. Hierdie skrif sê, naby jou is die woord in jou mond en in jou hart. En hierdie woord is die boodskap van die geloof en dit is wat ons verkondig. As jy met jou mond bely dat Jesus die Here is en met jou hart glo dat God hom uit die dood opgewek het, sal jy gered word. Met die hart glo ons en ons word vrygespreek en met die mond bely ons en ons word gered. Die skrif sê tog, niemand wat in hom glo
sal teleurgestel word. Niemand nie. Die maak is geen verskil of een mens een Jood of een Griek is, want is die selwe Here, want die selwe Here is Here van allemaal. En hy seën allemaal wat hom aanroep, ryklik, want elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Wat te bevry. En daarom moet ons wat saam. Wat glo ons? Ons glo dat die verlossing alleenlik deur Jesus Christus bewerk word. Hy is ons Here. Hy is die een aan wie ons behoort. Dis kort die kern van die wat ons glo. Ek vraag jou volgens, is dit nog wat jy glo? Of het jy een of ander leen begin glo? Dat baie ver verwijderd is van die kern van ons geloofsbelijdenis. Hoekom glo ons wat ons glo? Wat ons kies om dit te glo. Geloof is een keuse. Wat ons kies om dit met die hart te glo en met die mond te sê. Want belyd beteken om te sê. Om dit met die hart te glo en dit met die mond te sê. Nie huiwerig te wees nie, nie daaroor koes te wees en verskoning te wees en bang te wees, ons affronteer iemand wanneer ons sê, dit is wat ek glo en dit is hoekom ek kies om dit te glo. En hoe leef ons geloof? Ons leef ons geloof uit liefde en dankbaarheid. Met alles wat ons is, met alles wat ons het, omdat ons elke dag vanuit ons verhouding met hom leef. Ja, uit liefde, uit dankbaarheid. Nie skuldgevoelens nie, uit liefde, uit dankbaarheid. Elke dag vanuit ons verhouding met hom leef ons vooruit. Liewe vriende, ek wil vanoggend vir jou uitdaag. Ons kerkraad is met hierdie oefening bezig. En ons is nou al 'n paar kerkraadsvergaderings daarmee bezig. Die uitdaging is, gaan skryf jou eie geloofsbelydenis. Die sentrale kerkraadslede wat hier is, het dit by die vorige vergadering baie duidelik vir mekaar gesê, sjoe, ons het gedink, dis maklik om 'n kort eie tydse jou persoonlike geloofsbelydenis neer te skryf. Maar dit kos dinkwerk. Wat glo? Gaan skryf jou eie geloofsbelydenis. En as jy dit klaar geskryf het, gaan toets dit aan die woord. Skryf jou eie geloofsbelydenis in jou eie woorde. En gaan dink daaroor, gaan bid daaroor, vul dit aan soos wat jy wil. En soos wat daar dalk nog gedagtes opkom. En dan finaliseer jy jou geloofsbelydenis. En dan plak jy dit iewers op waar dit sigbaar is. Waar jy dit gereeld kan sien en lees. Sodat jy kan motiveer om dit te gaan leef. En dit vraag dat ons verslag gaan dink oor ons geloof. Ons leef in 'n wêreld, vriende, waar dit nie meer genoeg is om te sê ek glo nie. Jy moet gaan dink oor jou geloof. Wat glo jy en hoe definieer jy dit? En hoekom glo jy wat jy glo? En vir die ouers en kinders, dit help nie net jy leer jou kind van die Jesus nie. Jy moet ook jou kind leer hoekom.
Hoe kom geloof sien in Jesus? Hoe kom is die Bijbel van ons belang? Hoe kom kyk ons op 'n ander manier as gelowiges na die skepping en die beskerming en bewaring af? Hoe kyk ek as gelowige na ander mense en hoe kom kyk ons anders na mense as ongelowiges? En hoe hanteer ons anders teenoor mense op as gelowiges in vergelyking met mense wat nie in God glo nie? Nie wat jy glo nie, maar hoekom jy glo wat jy glo. En as ons nie ons kinders dit nie help nie, as hulle die huis uitgaan, en hulle gaan universiteit toe, hulle gaan college toe, hulle gaan skools toe, dan kom hulle tussen ander mense, ander kulture, ander gelowige, en dan raak hulle verboureerd, want nou weet hulle nie wat hulle glo en hoekom hulle glo wat hulle glo nie. En nou is hulle vatbaar, om soos Efesiërs 4 sê, deur dwaalleraars, heen en weer, soos golwe, 'n bootjie wat sy roer verloor het, deur die golwe heen en weer geslinger word. Want jy het nie geloofsrigting nie. So kom ons berei ons kinders voor vir die werklikheid van die lewe. Wat glo ons? En hoekom glo ons wat ons glo? En hoe leef ons ons geloof? Dis die woord van God. Amen. Wat het jy gehoor? Sê die Here vir jou. Wat het jy gehoor? Sê die Here vir jou. Paar oomblikke van stil gebed. Here, ons glo nie. Ons kies om nie te glo. Amen. Liewe gemeente, daar is volgens 4 jong mense wat belydenis van geloof aflê en voordat ek hulle vorentoe gaan roep saam met hulle ouers 1 vir 1, wil ek graag vir ons die formulier lees vir die openbare belydenis van geloof. Die openbare belydenis van geloof is deur die kerk ingestel om aan verbondskinders die geleentheid te gee om persoonlik voor God en voor die gemeente rekenskap van hulle geloof te gee. Hoor mooi, rekenskap van hulle geloof te gee. So antwoord hulle op God se beloftes by hulle doop. Die doop verseker ons dat ons aan God behoort. Dit beteken dat hy ons Vader is wat ons liefhet en vir ons sorg en dat Jesus Christus ons verlosser is en dat die Heilige Gees in ons woon en van ons nuwe mense maak. Om belydenis van geloof af te lê beteken dat julle met die mond bely wat julle met die hart glo, namelijk dat Jesus die Here is. Dit is 'n belofte wat julle maak om alleen op hom te vertrou, om te lewe volgens sy woord, getrou deel te neem aan die erediens en aan die aktiwiteite van sy kerk, om te volhard in gebed en om God op alle terreine van die lewe deur woord en daad te verheerlik. Voorts beteken die openbare belydenis van geloof dat julle verklaar dat dit julle opregte voorneme is om hierdie belydenis te volhard en steeds daarin te glo. Aangesien julle die belydeniskommissie oortuig het van julle genoegsame kennis van die Bybel, van die leer van die kerk en van julle persoonlike geloofsvertroue,
kan jy nou met vrymoedigheid in die openbaar jylle geloofsbelydenis aflê. Daarom, as jylle vore toe kom, gaan jylle op die volgende vraag globaal antwoord. Glo jylle dat die leer soos in die Ou en Nuwe Testament en die belydenisskrifte van ons kerk vervat is, en hier in die gemeente geleer word, die ware en die volkome leer van die verlossing. Tweede plek beloof jy, om as lidmaat van die gemeente van Christus, deur sy genade en hierdie belydenis, tot aan die einde van jou lewe te volhard, en alle leringe wat daarvan afwyk te verwerp. Bely jy, dat die Jesus Christus jou persoonlike verlosser is, en dat jy hom liefhet, en daarom beloof jy dan ook, om hom te dien, sy naam getrou te bely vir die mense, en om aktief aan die werksaamhede van die kerk deel te neem. En ten vierde, aanvaar jy, dat jou medegelowiges is die verantwoordelikheid het om jou te help om op die regte pad te bly. Dit is die vraag, die leidingsklas jong mense het hierdie vraag in diepte behandel. Ons het daar 'n Bybelstudie gedoen en hulle weet waarvoor hulle is. Ons het ook in hierdie gemeente weggedoen met die gebruik dat aan die einde van die belydenisjaar, hulle somme allemaal hier voor staan en belydenis aflê, dan as te veel getuienisse, en dan is daar volwassenes hier, wat kan sê, toe ek daarvoor gestaan het en ja gesê, het ek eintlik nie 'n koekie klou gehad wat ek doen nie. Ek het gedoen wat my ouers het gesê, ek moet, en my pelle was daar, en die druk was op my om dit saam te doen. Ons wil wegdoen daarmee, die jong mense vul 'n aansoekbrief in, vra om belydenis van geloof af te lê. Dan sien hulle die belydeniskommissie wat bestaan uit die leraar en ook die persone wat betrokke was vir die 2 jaar wat hulle in belydenisklas is. Ons neem 'n belydenisklas oor 2 jaar, graad 10 en graad 11. Ek begin hierdie jaar weer van vooraf met 'n graad 10 groep. Volgende jaar vat ek hulle weer en Dominee Renee het verlede jaar begin met 'n graad 10 groep en sy maak nou hierdie jaar net hulle klaar as graad 11. Is hoe dit hier in ons werk. Ek wil nou graag vir Afrodite vra om vorentoe te kom saam met haar pa en saam met haar ma. En dan vra ek ook vir alle Gerber wat die tyd saam met my saam met haar die leidingsklas van die Here tot ook vorentoe te kom. As jy even vorentoe kom en sonder so om en dan kan jy Afrodite so met haar staan. Die weg langs my en die ouders kan so met so achter jou staan. En ek Afrodite sê, en jy sê, dat ek kruis nie, en die dag, jy is die ster, waarom dank jy. Dus en sisters, ek wil net sê, ek het ongelooflike respect vir al die volwassenes wat op 'n vrywillige basis betrokke is by die katekese van ons gemeente, van die kleintjies voorskool tot die belydenisklas. Dis 'n wonderlike groep mense vir wie ek en my kollega Ronnie net waardering en respek het. En ek glo julle as gemeente het ook vir julle respek, vir hulle respek. En dalk trek die Here al lank al aan jou hart snaar om betrokke te raak by die katekese as 'n volwasse jeugleier. En dan vra ek net vir jou, hoe lank gaan jy nog ongehoorsaam wees? En moenie wag dat ons jou vra nie. Kom meld aan en sê, hier is ek. Ek wil ook graag 'n groepie kinders versorg en geestelik dat groep. Daar sal ons by jou hoor, wat se groep, is dit die kleintjies, is dit die meer senior laerskoolkinders, het jy haar dalk vir tieners, ons sal jou graag intrek en deel maak van 'n gelooflike, wonderlike span mense. Ek wil vra, Afrodite, dat jy jou hand in die debat steek, want jy antwoord op jou doel. So jy nie hart om dat insteek, speel bietjie maar die hart, dis lekker klop.
Ja, as ek dit het. Nou waar jy jou masker vir oomblik in tyd afgesit het, ek sal my nie opsit. Waar is my? Ek weet nie. Ek wil jy met jou hand in die deurbak steek en dan antwoord jy en my vraag is, wat is jou antwoord op hierdie vraag? Met jou blij mis aflig. Nee, nee, hulle moet doen. Nee, ek nie. Ja. Ek het nie anders om te afdoen. Afrodite, ons gee vir jou jou certificaat en ek gee vir jou een kruisje met jou naam daarop en vandagse datum. Om jou altyd te herinner aan die dag die beleidings van Geloof afgeroep. Baie, baie welkom hier in ons gemeente en ek wil graag vir jou een tekst gee. Afrodite, die gees wat aan jou gegees. Maak jou nie een slaaf nie, laat jou nie in vrees leef nie. Nie jy die gees ontvang, dat jy tot kind van God maak, en dat jy tot God laat roep, Abba, dat beteken, Papa, Vader. En geluk en welkom, is een beleid in geluk. En geluk, waar eigenlijk. Ek wil graag vir jy net so daar achter sal staan, as het leeg oor, jy het even wat gesê, het ook daar nie veel geluk, nie, het is allemaal werk. Dan wil ek vraag dat morgen hy Klaasens voor toe kom. Morgen hy het sy beleidingsklas voltooi in Appington. Hy was daar in die school en hy wil graag die beleidings van geloof. So nog voorbij te staan hier op daar. Jy steek jou hand in die doopbak, jy reageer op jou doop, en dan is my vraag, wat is jou? Ja. Dis een baie duidelijke ja. Doe jou hand af. Nee, ek geef vir jou waar die kruisie om jou te herinner, en ek het vir jou gekies, jy kan op my hand skit, ek het vir jou gekies Psalm 100 vers 2 en 3. Morgen hy, dien die Heere met blijdskap. Erken dat die Heere God is. Hy het jou gemaak, jy is syne. Jy is deel van sy volk. Jy is deel van sy kerk. Baie welkom, as jy belangrijk maak van die eeuwige kerk. Van my geluk. Vraag vir sy net Estreizer om saam met haar ouders voor toe te kom asblief. Staan vir die smaak. Sy net, ek wil jy met jou hand so lekker daar insteek, is nou maar een platterige tip, maar ek wil jy met jou hand insteek, en jy antwoord op jou doop. Wat is jou antwoord? Ja. En dan so met alles uit is welkom. Ek geef jou die kruisie, ek geef jou Filippense 1 vers 6. Sy net, God sal die goeie werk, wat hy in jou begin het, eind uitvoer. En hy sal dit volleindig op die dag, wanneer Christus Jesus kom. Baie geluk en baie welkom as die lijn te gaan, so in die kerk. Baie geluk, John. En dan vraag ek vir Marie Groenewald en haar ouers om voor en toe te kom. Net sê, Marie en Jeanette sou by 'n vorige geleentheid leiders van geloof afgeen, maar waar was toe in hulle families COVID? Jy COVID? Marius. Marius, is jy ok?
En John het COVID gehad. Hy was baie siek in die hospitaal. Ons is bly hy is hier vandag na die Here vir jou veilig bewaar. Toe. Marie, jy antwoord op jou doop, steek jou hand in die doopbak. Wat is hardop vir jou antwoord? Kruisie. En ek gee vir jou as tekst 2 Timoteus 3 vers 14 en 15. Numerie, bly by wat jy geleer het en wat jy vasthou. Jy weet toch wie jou leermeesters was en jy ken van kleins af die Heilige Skrif. Dit het jou die kennis gegee wat op jou verlossing bly. Deur jou geloof in Christus Jesus. Baie geluk, baie welkom as ek beleid dat dit maak van jou geluk. Baie baie geluk, ja. Waar is, baie geluk. Vrienden, ek wil vraag dat ons allemaal opstaan en saam met hierdie jonge mense en hulle ouders ons geloof beleid. Dit sal op die skerm verskyn, hulle sal dit daarachter kan sien. As jy nou nie daar kan sien, dan kan jy nou daar sien. Maar kom ons staan, en dan bely ons saam met hierdie jong mense, saam met hulle ouders, en as 'n geloofsgemeenskap, ons geloof in God. Na aanleiding van die apostoliese geloofsbelydenis, een van die oudste geloofsbelydenisse van die Christelike Kerk. Ons doen dit saam met medegelowiges oor die hele wêreld en deur alle eeue heen. En ek nooi om dit hardop saam te bely. Ek glo in God, die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die Heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van vlees en 'n ewige lewe. En omdat dit die waarheid is en ons kies om dit te glo, sê ons almal saam, amen. Baie dankie, julle kan weer sit en julle kan julle plek weer gaan. Baie dankie alles vir jou, baie dankie. Die elf van ons by te lees, elf van jy is oude, dank u. Die gemeente net paar aankondigingen. Ons kan nou meer mense in die erediens akkomodeer waar ons baie blij is, en ons wil ook van nou af koffie en thee na die erediens saam gebruik. Jy sal nou verstaan, die kragopwekker was nou nie vanmorgen sterk genoeg dat ons nou die urn kon koop, dat ons nou kon koffie en thee geniet nie. So baie jammer daaroor, maar ons gaan nou nie vanmorgen koffie en thee wees nie. Maar van volgende week af gaan ons heerlik saam kuier. Die gedagte is dat ons uitbeweeg en daar buite op die gras kuier en sonder vanuit die lijk van die kombuis sal die koffie en die thee bedien word. En ons staan sonder buite in die lekker Kalahari son, en ons kuier bietjie as gelowiges saam. So hou ons steeds ons afstand, so ons maskers op, behalwe as ons nou ons koffie en ons thee sit, maar ons is so dors en uitgehonger vir kuier. So kom ons doen dit so. Van volgende Sondag af begin in ons katechese weer, en ons gaan maar tot die einde aanhou, en dis maar net vir 4 Sondag, dier 9:00 ons gewone oggenddienste hê, en 10:30 het ons dan ons kinderkatechese met hulle kinderdiens, 'n kort kinderdiens,
En dan beweeg hulle sommer hier in die kerk in hulle groepe. Ons voel die lokale is 'n bietjie te klein dalk. En dan hanteer hulle die onderwerp in hulle groepe saam met hulle volwasse jeugleiers. En dit sal nou aanhou tot en met die eerste Sondag van November. Dan sluit die kinderkategese die oggend en die tienerkategese die aand. Ons tienerkategese, hoe laat kom hulle op Sondagmiddag by mekaar? 5:00. 5:00 kom ons tienerkategese by mekaar van volgende week af. En dan van 5 tot 6 het hulle tienerkategese en daarna nooi ons hulle saam na ons erediens van 6 tot 7. En ons sien weer uit daarna om ons jong mense terug in die kerkgebou te kry. En dan gaan ons bazaar en hy sê, yes, sy het soveel energie en die COVID het al so gefrustreer dat sy wil net kermis. En nou gaan ons dit doen, Saterdag die 4de Desember. En dit gaan 'n Kersfees bazaar wees. En dit gaan hier op die kerkterrein wees. So gaan merk nou die 4de Desember. Maak nou groot rooi kring op die kalender. En kom maak nou daai tyd hier te draai. En as jy jou hand wil opsteek om iewers te kom help, by 'n stalletjie pannekoekbak of vleisbraai of wat jy ook al wil doen waarvan jy kan sien, daar sal geleentheid wees so nader na die tyd dat mense kan kom sê waar hulle waar die dag fisies wil kom mou oprol en kom hand wys. En dan gaan ons nou 'n hond uit die bos uit kuier. Ek en Renee, ons gaan nie by 'n stalletjie werk nie. Ons gaan rondom en ons gaan net kuier. En ons wil graag saam met julle kuier. So wees asseblief daar die 4de. Is daar enige ander aankondiging nodig? Nee, ek dink ek het dit nou gekamer. Nee. Baie baie dankie. Vriende, dit was 'n voorreg om volgens saam met jou die Here aan te bid. Nie die van jou nie, maar my gees is ek versterk. My siel is gevoed. Ek hoop jou nou. As ons uitstap, stap ons by daardie deur uit, omdat daar nog die pedaal gekrap word. En kom ons saniteer maar ons hande as ons uit die kerk gebou het. Dit reg so. Ons gaan afsluit met die oorwinningslied, as jy hom vir ons kan kry. En na die uitspreek van die seën kan jy hom sommer weer speel terwyl die mense uitstap. En Johan, baie dankie vir jou. Jy is nou volgend rekenaar, man en klankman. En soeker. Jy is ook 'n soekman. So baie dankie. En jy het vir hom 'n lekker opname kom. Jy het baie gespreek in die lewe. Dankie Johan. En ook vir jou Jurie. Dankie vir die krag op werk. En ons is bly die skool het wakker geword. En vir ons die ligkaart gesit. Kom ons staan, sluit ons af met die oorwinnings. Hallelujah, hy is koning en hy regeer.
seën van die Here. Ek spreek dit uit na aanleiding van Romeine 10 vers 9 en 10. My liewe vriend, my liewe vriendin, as jy met jou mond bely dat Jesus die Here is, en as jy met jou hart glo dat God hom uit die dood opgewek het, sal jy gered word. Met die hart glo ons, en ons word vrygespreek. En met die mond bely ons, en ons word gered. Gaan leef jou geloof as 'n vrygemaakte kind van God. Vrede vir julle.